As jy jou vat, hoe duur het ons omstandighede, ons lewenstyl nie geword nie. En as jy tog net dink daaraan, wat sal jy doen as jy 'n aanlyn besigheid besit, wat jy die basis, dit is in jou naam geregistreer, en jy kan ook daagliks in dollars verdien, deur net 2 ure 'n dag daai werk te doen. En ek werk voltyds, maar ek pas dit toe, want hoekom? Wat is my motivering? My kinders is my motivering, want ek wil vir hulle 'n beter toekoms skep, 'n beter leefwyse, waar daar nie altyd hoef nee te gesê word, omdat daar nie finansies is nie. En Maart 2025 toe ek besluit, ek gaan vir my die digitale plan koop, die Legacy Builder program. En weet julle wat, dit moes ek net gedoen het, want ek kan ook daai dollars ervaar. Net soos wat baie ander mammas in Suid-Afrika in dollars verdien. Ek meen, stel jou voor, al is dit net 'n $100 program wat jy verkoop, dis R1800 ekstra. Dalk is dit maandeliks of dalk daagliks. Dis R1800 wat jy nie gehad het nie. So as jy graag ook wil weet hoe om dit reg te kry om in dollars te kan verdien, comment ja en ek wil jou help en ek stuur vir jou die details.